Diene, baie hartelijk welkom vanoggend hier by die begin van ons Pinksterreeks. Baie spesiale tyd so in die kerklike jaar waar ons in besonder kom nadink oor die uitstorting van die Heilige Gees, volgende Sondag, Pinkstersondag, wat ons spesifiek by die uitstorting van die Heilige Gees stilstaan. En ek het hierdie kers ook al reeds aangesteek om vir ons ook aan die een kant te herinner aan dat ons die voorreg het om in God se teenwoordigheid te kan wees. Of sit jy vanoggend in jou sitkamer al, rij jy miskien in jou motor dalk ergens heen en jy luister na hierdie boodskap, of al sit jy maar net daar ergens in jou tuin en deel in hierdie boodskap, dat ek en jy steeds met hierdie kerslig vanoggend die bewus kan wees van God se teenwoordigheid. Maar die kers wat ook brand en vir jou vir my symbool is van die Heilige Gees in jou en my lewe. Die krag van die Heilige Gees wat soos 'n brandende vuur binne in jou en my is. As ek Handelinge gaan lees, met die uitstorting van die Heilige Gees, dan hoor ons hoe die tonge van vuur op die mens neergedaal het. Die Heilige Gees op jou en my as mens gekom. En daarom hierdie vlammetjie wat vanoggend aan die brand vir jou en vir my kom herinner aan hierdie kosbare geskenk aan die Heilige Gees wat die Here vir jou en vir my gee. Ons het verlede Sondag stilgestaan by Psalm 16 en ek wil graag wanneer ons vanoggend met hierdie diens ook begin vir jou net een enkele vers daar reg aan die einde van Psalm 16 gebruik as woordum vanoggend. Hierdie mooi woorde in aansluiting met die werk van die Heilige Gees, waar die psalmdigter en ek en jy vir die Here kom sê, U leer my hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit U hand kom net wat mooi is. Die gawe van die Heilige Gees, uit God se hand, dit wat mooi is vir jou en vir my. En dis my voorreg om jou vanoggend aan te kan kom groet met die genade en die barmhartigheid en die vrede wat God as Vader vir jou en vir my kom gee. Te kan kom groet met die sekerheid van God se liefde wat vir jou en vir my vasstaan. En te kan kom groet met die sekerheid dat ek en jy kom deel in die krag en in die werking van die Heilige Gees. Vriende, ons gaan vanoggend so in hierdie Pinkstertyd bietjie stil staan by ons fokus teks Johannes 7, daar vers 37 tot 39. En rondom die hele tema gedagte van 'n stroom van lewende water, hierdie lewende water wat waarvan Jesus praat wat die Heilige Gees is, wat hier uit jou en my binneste kom vloei, en hoe hierdie stroom van lewende water ook verandering vir jou en vir my bring. Maar kom ons word vir oomblik stil in gebed voor die Here. Hemelse Vader, Here, dankie vir hierdie kosbare oomblik wat ons het om vanoggend as U kinders in die teenwoordigheid stil te kan wees. By die voete te kan kom sit en so met hierdie kers die bewuste kan wees van die krag en die werking van die Gees binne in ons elkeen. En ons kom sê vir dankie Here dat ons die voorreg kan hê om die woord ook oop te maak en dat die deur die Gees ook die woord vir ons kom oopbreek. Deur die Gees ons harte ook kom ontvanklik maak vir die woord. En deur die Gees vir ons ook help om die woord te kan kom neem en dit te kan eet en dit te kan kom verteer binne in ons. Te kan kom bewaar binne in ons en ook te kan kom groei binne in die woord. Ja, waar ons in die begin van hierdie Pinksterreeks ook stil staan en vanoggend hier in Johannes 7 gaan kyk na Jesus se woorde van 'n stroom van lewende water wat uit ons binneste vloei. Here, dat U vir ons ook daarin sal kom seën. En dat ons in hierdie week ook so ons saamstap by hierdie teks ook net meer en meer sal beleef wie deur die Gees in ons woon, deur die Gees in ons werk. Deur die Gees vir ons elkeen kom vorm om elke dag ook vir die sigbaar te wees in hierdie wêreld. Om soos hierdie kers ook 'n lig in hierdie wêreld te kan wees en te kan brand van U liefde, te kan brand van U krag wat binne in ons elkeen woon en werk. Dankie dat ons U kan kom eer en dankie dat ons by U kan kom leer. Bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Vriende, Johannes 7 vers 37 tot 39, ek lees vir jou hierso, op die laaste dag, die groot dag van die Hittefeest, het Jesus daar gestaan en uitgeroep, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink, vir een wat in my glo is, dit soos die skrif sê, strome lewende water, sal uit sy binneste vloei, hiermee het hy na die Gees verwys, van die mense wat tot geloof in hom kom, sou die Gees ontvang. Die Gees was nog nie uitgestort nie, omdat Jesus toe nog nie verheerlik was nie. Vriende, ons lees net tot daar vanoggend. Nou, as ons stilstaan bietjie by die tema
van een stroom levende water wat uit sy binneste vloei, dan denk ik terug hoe ek en my gesin een keer in die Drakensberge een bykie gaan uitspan het, lekker vakantie gehou het, en op een dag in die plek waar ons vakantie gehou het, gaan rondstap daar in die berge, op soek na waterstroom. Ons het soos wat ons gestap het en nader gekom het aan die waterstroom gehoor hoe hierdie waterstroom vloei. Hoe die water oor die klippe kabbel en hoe dit vir ons opgewonde kom maak het en nieuwsgierig kom maak het om net by daardie stroom water uit te kan kom. Hoe harder die geluid geword het, hoe vinniger het ons gestap om by daardie stroom water te kan kom. En toe ons daar kom, toe was het so lekker om net vir oomblik daar te kan gaan sit by daardie waterstroom. Om in verwondering te gaan kyk na hierdie grootsheid van hierdie skepping, van die krag van hierdie water te kan beleef, van die rustigheid van hierdie water te kan beleef, van die vrede wat die water vir ons kom gee. Ja, lekker langs daai stroompie water gesit en piknik gehou, saam gekuier, saam gelag, saam net pret gehad het daar so langs daar die waterstroom. Maar ook vir oomblik net daar stil geword en geluister na die water wat oor die klippe gekabbel het en iets beleef het van vrede en van rustigheid daar uit die natuur uit. Wanneer ek dink aan hierdie waterstroom, dan is het vir my baie mooi dat Jesus Christus juist hier in Johannes 7 hierdie prachtige en hierdie krachtige beeld kom gebruik van de stroom van levende water wat uit ons binneste sal kom vloei. Een uitnodiging wat Jesus vir jou en vir my kom gee om te kan kom deel. Uitnodiging met soveel kracht, met soveel waarde en soveel diepte wat ek en jy in hierdie Pinkstertyd ook op een besondere manier kan kom beleef en kan kom ervaar. Maar wanneer ons by hierdie gedeelte stilstaan, dan moet een mens toch een bykie iets net verstaan van die context van die wereld waarbinnen Jesus hierdie uitnodiging kom gee. Ons het gelees daar in vers 37 op die laaste dag, die groot dag van die Hittefeest. Een groot feestgeleentheid wat plaasgevind het, daar met die Hittefeest, wat tydens Jesus hierdie woorde gespreek het. Klompie mense wat daar teenwoordig is, die godsdienstige leiers, die gewone man op straat, allemaal wat daar teenwoordig is om in hierdie feest te kan kom deel. En as een mens net kortliks gaan kyk na die agtergrond van die feest, dan was dit 'n feest wat oor 7 dae gehou is. Elke dag sy die priester gegaan het af, daar na die Siloam bron toe, hy sy water gaan skep het, teruggestap het na die tempel toe, en as hy by die altaar kom, en sy so een keer om die altaar gestap het, en dan die water op 'n bepaalde punt oor die altaar uitgegiet het. Dit het hy elke dag gedoen. Maar op die 7de dag, sou hy 7 keer om daar die altaar gestap het. En by die 7de keer, dan sy op een bepaalde punt ook gaan stilstaan het, en die water ook oor die altaar uitgegiet het. En terwyl hy die altaar oor die altaar uitgiet, sou 'n ander priester aan die ander kant van die altaar gaan staan het, en 'n kan wyn oor daar die altaar uitgegiet het. So jy hoor ietsie van die simboliek van water aan die een kant, en van wyn aan die ander kant. Die water wat vir die volk gehelp het om terug te dink aan hulle verlede, spesifiek terug te dink aan die uittog daar uit Egipte land uit toe God vir hulle verlossing gebring het. En hoe die Here op 'n bepaalde manier en by bepaalde momente daar in die woestyn vir hulle net kom voorsien het van water. Dink maar byvoorbeeld toe hulle by Mara gekom het. Die bitter water. En hoe die Here dit vir hulle drinkbaar gemaak het. Dink aan die toe hulle daar by 'n plek gekom het en die Here die water uit die rots uit vir hulle gegee het. Daar die voorsienigheid van water, een feest van dankbaarheid vir verlossing, van dankbaarheid vir dit wat die Here vir hulle kom voorsien het. Maar dan het ons aan die ander kant die simboliek van die wyn, en die wyn wat vorentoe vir hulle gewys het, vir hulle herinner het aan toe hulle deur die woestyn getrek het en hulle as te ware by die Jordaan rivier gekom het en hulle weet, nou moet hulle deur die Jordaan rivier gaan en aan die ander kant van die Jordaan rivier is die land van melk en honing, die beloofde land, die land van oorvloed wat vir hulle lê en wag daarso. So hierdie wyn wat aan die een kant vir hulle daar die sekerheid kom gee van 'n toekoms binne in hulle lewe. Maar waar hulle ook by hierdie Hittefees as te ware die nuwe oesjaar voor die Here se voete kom neerlê en kom pleit het by die Here vir sy seën oor die oes, kom pleit het vir reën, kom pleit het dat daardie oes vir hulle goeie vrug na vore sou bring. So vriende, as ek en jy kom dink van hierdie Hittefees, dan is daar 'n paar sleutelwoorde wat net hier in ons gedagtes moet kom vashak. Dink byvoorbeeld dan dankbaarheid. Dink aan die woordjie verlossing. Dink aan voorsiening. Dink aan afhanklikheid. En dink aan seën.
En as ons na al hierdie woorde gaan kyk, hierdie sleutelwoorde, dan is het sleutelwoorde wat deel vorm van jou en my geestelike mondering. Sleutels wat belangrik is in ons geestelike groei en ons verhouding met God en die uitleef van ons christenskap elke dag. En as ons na hierdie sleutelwoorde gaan kyk, dan sien ons hoe Jesus ook eintlik aan hierdie sleutelwoorde kom dink. En hoe hy het hierdie sleutelwoorde kom aanhaak by hierdie pragtige beeld van die stroom van lewende water wat sal kom vloei. Hier in vers 7 begin hy mooi met daardie uitnodiging, as hy sê, iemand wat dors het, laat hy na my toe kom en by my kom drink. Iemand wat dors het, die geestelike dors binnen jou in my lewe, daardie geestelike nood binnen ons lewens, daai begeerte na meer in ons verhouding met God, daardie groei in ons lewens, die Heilige Gees wat daardie behoefte binnen jou in my lewe kom losmaak, wat vir jou en vir my letterlik kom dors maak, om meer en meer van die Here te kan beleef, en meer in sy lig te kan wandel, meer en meer te kan groei in ons verhouding met hom. En dan is het so mooi dat Jesus sê, maar laat hom na my toe kom, hy wat die bron van lewende water vir jou en vir my is. As iemand dors het, laat hy na my toe kom en kom drink. Die uitnodiging wat Jesus vir jou en vir my kom gee. Uitnodiging wat vir my gedagtes terugneem na Jesaja 55 vers 1 toe, waar die profeet Jesaja so mooi namens die Here kom praat en sê, kom almal wat dors is, kom na die water toe, selfs ook die wat nie geld het nie, kom koop en eet, ja, kom koop sonder geld en sonder om te betaal, wyn en melk. Jy hoor iets hiervan? Om te koop sonder om te betaal, sonder om te betaal met wyn en melk, om net hierdie oorvloed verniet te kan kry, gratis te kan kry, God se geskenk van genade, van liefde wat hy vir jou en vir my gratis kom gee. Ek dink aan Jesus se uitnodiging ook in Matteus 11 vers 28, as hy so mooi sê, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Jy hoor iets van God se hart in hierdie uitnodiging, van God se liefde wat vir jou en vir my vasstaan, van God se besorgdheid oor jou en my, van sy omgee vir jou en vir my. As ek hierdie vers lees, dan kan ek nie help om aan die beeld te dink van God wat met oop arms voor jou en vir my kom staan, en vir jou en vir my kom uitnooi, om juist na hom toe te kan kom. Ek dink ook aan een gedeelte soos Openbaring 22 vers 17. Jy kan het maar gaan lees, maar so mooi ook van ons toekoms, die wederkoms, wanneer Jesus Christus weer gaan kom, om ook by hom daar die geestelike dors dan te kan kom les. As ek na dit alles gaan kyk, vriende, dan hoor ek iets in hierdie gedeelte waar Jesus by hittefeest opstaan en eintlik vir jou en vir my kom sê, ons kan 'n klomp feeste in ons lewens hê. Ons kan ons besig hou met 'n klomp mooi rituele binne in ons lewens. Goed wat alles hier op die oppervlakte is en hier van die kant af kom instroom in ons lewens. Maar op die einde van die dag is dit net feeste en rituele. Op die einde van die dag kan dit net mooi goed wees wat plaasvind, maar wat nie werklik vir ons redding bring nie. En dat Jesus by hierdie hittefeest kom, en hier in die begin van hierdie Pinksterreeks, juist vir jou en vir my kom sê, dat hy die enigste bron van redding vir jou en vir my is. Die enigste weg is tot redding vir jou en vir my. En dat ek en jy in hierdie woorde iets net van ons eie verhouding met God kan kom oopstel, kan kom kyk, maar hoe lyk my verhouding met God? Waar staan ek in my verhouding met God? Wat beleef ek van God in my lewe? Beleef ek werklik die krag wat hy vir jou en vir my kom gee? Want in hierdie uitnodiging hoor ons ook, omdat Jesus vir jou en vir my kom sê, daar is soveel meer wat hy vir jou en vir my wil kom gee. Soveel meer om te ontdek en soveel meer om te ontgin binnen in ons lewens. Ons hoor het so mooi in vers 38 as hy sê, met die een wat in my glo, is het soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Drie goed in hierdie vers wat vir jou en vir my belangrik is om te hoor. Daar die woorde in die eerste plek, met die een wat in my glo. Ons hoor in hierdie verse later dan van die Heilige Gees, wat vir jou en vir my gegee word. En die Heilige Gees is nie maar net iets wat ek en jy gaan optel ergens langs die pad, of die Here wil kom sê, Here, gee nou vir my die Heilige Gees, ek het dit nodig nie. Nee, ons pad met die Heilige Gees, ons verhouding met die Heilige Gees, begin juist hier by die kruis uit.
Juist waar ek en jy kom stilstaan en geconfronteerd word met die waarheid van Godse liefde vir jou en vir my. Met dit wat Jesus aan die kruis uit vir jou en vir my kom doen het, ons sonde kom skoonmaak het, ons kom nuut maak het, een nieuwe verhouding met, kom stel vir jou en vir my met God. Daar die totale vryspraak, die oorwinning van die leeg graf, om daarin te kan staan en elke dag voor die wereld te kan staan en sê, maar ek is werkelijk een kind van God, ek staan in die oorwinning, ek kom deel in die oorwinning, ek kom deel in Godse liefde, om daar die geloofsekerheid binnen jou en my leven te kan hê. En dis wanneer ek en jy by daar die punt kom, en daar die verbintenis kom maak, die geloof met Jesus Christus, dat ons hierdie gawe van die Gees ontvang, dat God sy Gees oor jou en my leven kom gee, en dat het een stroom levende water binnen jou en my leven word. En dit bring my by die tweede gedagte in die tekstvers. Die woorde strome levende water. Hoor jy wat sê Jesus vir jou en vir my? Hy praat van een stroom levende water. Hy praat nie maar net van een klein poelietjie water, wat ergens daar langs die pad kom lê nie. Hy kom praat nie net van water wat ergens stil staan nie. En ek en jy ken het baie goed, en ons het van school daar af geleer, dat as jy ergens in die veld gaan stap, en jy by een poelietjie water kom, of water kom wat stil staan, dan moet jy dit nie drink nie, want het kan gevaarlik wees. En allerhande siektes wat daar binnen kan wees, allerhande goggels en ander goed wat daar kan wees, wat nie gezond is vir jou en vir my nie. En dat die mens het moet vermy. Jesus kom praat ook nie hier van een reuse dam water, wat dier jou en my leven kom vloei. Want as ek in een dam met water dink, ja, daar is een klomp vis daar binnen, maar het word gevang. Mense wat op die waterbal jaar, met hulle boot erop en af ry, ski, en net gaan roei, en net dit gebruik vir pret en plezier. En Jesus kom, en hy praat van een stroom van levende water. En dan dink ek dadelijk aan die beeld van een baie sterk rivier, wat kom vloei. Ag, dit hoef nie eens eintlik een sterk rivier te wees wat vloei nie, maar dis water wat vloei, die stroom van water wat voortbeweeg. En dit is precies wat die Heilige Gees vir jou en vir my is, en hoe die Heilige Gees in jou en my leven kom werk, soos een stroom levende water. Maar as ek aan hierdie beeld van water dink, dan is daar twee goed wat vir my belangrik is van water. Aan die een kant kom water, en dit geef ons leven. Dink maar net aan daar die potplant wat daar in jou huis staan, wat lanklaas water gehad het. As jy by hom verby stap aan hangieblare, dit is verlep. En jy sien letterlijk hoe die plant kom smeek vir water. En as jy vir hom water gee, dan sit net binnen een paar minuut, en dan sien jy hoe die blare skielik opstaan, hoe die plant begin lewe, as gevolg van daar die water wat hy gekry het. As ek dink aan die beeld van die rivier, soos wat die rivier vloei, al aan die pad af, is daar boere wat uit daar die rivier uit water gebruik, die besproeiingsnetwerke, wat landerye kom besproei, die water wat kom lewe gee. En dan aan die ander kant, water wat ook gevaarlik kan wees. Dink maar net aan die krag van oorstroming, hoe daar die water met mag net vorentoe snel, en alles wat voor het is, kom uit die pad uitstoot, kom vernietig, huise kan meesleer, motors kan omgooi, bote heen en weer kan kom slinger. Die geweldige krag wat in daar die water is, water wat geen grense ken, geen perke ken nie. As ons aan hierdie twee goed dink, vriende, dan is dit precies hoe die Heilige Gees binnen jou en my leven kom werk, waar die Heilige Gees in jou en my leven kom doen. Die leven kom skep, maar ook krachtig binnen jou en my kom werk. Geen grense aan die werk van die Heilige Gees nie. En dit bring my by Jesus die derde gedagte in hierdie tekstvers, dat hierdie water uit ons binneste kom vloei. Dat ek en jy eindelijk, wanneer ons in Jesus glo, kan kom beleef hoe ons 'n kanaal word, waardeur die Heilige Gees kom werk. Eers binnen ons kom werk, en ons binneste kom skoonmaak, en ons binneste kom vorm, ons hier binnenkant geestelik kom versterk, en soos wat het verder dier ons vloei, na buiten toe kom vloei. Dat daar rondom ons goed kom gebeur, dier ons diens in God. Dat daar na buiten toe gevloei word, dier dit wat ek en jy kom uitstraal, in die wêreld daar buiten. Die vrug wat van die Gees in ons lewens na sigbaar kom word in ons wêreld daar buite. En ons gaan in hierdie week, in ons Pinksterreeks elke dag, so 'n bietjie stilstaan by hierdie vrug, wat in jou en my lewe na vore kom.
En kan ek sommer dadelik vir jou sê, ons gaan nie by Galasiërs 5 stilstaan, waar ons na die vrug van die gees gaan kyk nie. Nee, ons gaan by bietjie ander aspekte kom stilstaan van vrug wat ook op 'n bepaalde manier in jou my lewe na vore kom, in die manier hoe ek en jy byvoorbeeld heilig is, in die manier hoe ek en jy soekend is na God binne in ons lewens, die gees wat vir ons kom help om soekend te wees, die gees wat vir jou en vir my kom help tot 'n lewe van gehoorsaamheid, die gees wat vir jou en vir my kom help om nie 'n struikelblok tot verlossing te wees nie, maar om ook 'n lewe van lof en van dankbaarheid voor die Here uit te kan kom leef. En daarom wil ek jou graag kom uitnooi vir oggend om juis in hierdie week, jy gaan die skakel elke dag ontvang na die boodskappe vir hierdie week wat voor lê. Maar om in jou stilte tyd vir oomblik by hierdie hele gedagte stil te word van 'n stroom van lewende water wat deur jou en my kom vloei. Om jou Bybel te neem, jou notaboek te neem en die gedagtes wat op die tafel gesit gaan word, dit te kan neerskryf en daarin te kan groei en dit te kan gaan beleef en daaroor te kan gaan dink van hoe God deur sy gees in jou en my kom woon en op 'n kragtige manier in jou en my lewe kom werk. My gebed vir jou is dat hierdie woorde van Jesus vir jou ook waar sal wees, spesifiek as dit kom by die geloof. Maar dat hierdie woorde, hierdie uitnodiging ook vir jou opgewonde sal maak om in hierdie week net by hierdie woorde van Jesus stil te kan kom word en iets te kan beleef van die een wat my in my glo, is dit soos 'n stroom lewende water wat uit sy binneste vloei. Kom ons word saam stil voor die Here. Hemelse Vader, Here, baie dankie dat ons so met 'n opgewondenheid net voor U kan kom stil word. Opgewondenheid aan die een kant oor die sekerheid van die kruis en die leeggraf vir ons elkeen. Dit wat U vir ons kom skenk in oorwinning, wat U vir ons kom skenk in nuwe lewe. Maar ook opgewonde kan wees oor hierdie stroom van lewende water wat deur ons kom vloei, binne ons kom vloei elke dag. En dat ons nuuskierig kan raak om net te kan groei in ons verhouding met U, te kan groei in hierdie vrug wat U deur die Gees vir ons elkeen kom gee. En ek wil vir ons elkeen kom bid, Here, vir hierdie dag, om onsself ook net oop te stel vir die Gees se werking in ons lewe, om die krag te kan beleef, en ook net te kan beleef hoe U lewe kom gee vir ons elkeen. Dankie dat ons vir U kan kom eer, dankie dat ons vir U kan kom dien, en dankie dat ons in besonder ook so vir ons wêreld kan kom bid. In hierdie tyd waar groot gedeeltes van die wêreld in 'n lockdown is, dat ons net ook hierdie tyd iets van U krag sal beleef, iets van die majesteit sal beleef. En iets wil beleef van U wat groot is en U wat heilig is, U wat almagtig is. Dankie Here dat U vir ons kom vashou. Dankie dat U vir ons kom seën. Dankie dat U vir ons kom beskerm en dat ons aan U kan kom behoort. Ons bid dit in die wonderlike sekerheid van die Gees wat binne in ons kragtig en lewend werk. Amen. Vriende, ek wil graag vir jou nou geleentheid gee om ook die Here te dien met jou liefdegawe. Jy sal beskerm die besonderhede kry, jy van die zapper wil gebruik maak, pos maar gou-gou en zap, andersins kan jy ook pos en die bank besonderhede wat daarop verskyn, direkte inbetaling doen en dat jy ook so deel bydra tot God se kragtige werking deur ons as gemeente binne in hierdie wêreld waarin ons kom woon. Ek gee vir jou geleentheid om die Here te dien met jou liefdegawe. Vriende, ek wil graag vir jou kom seën met hierdie pragtige uurse bede en hoor in hierdie bede ook iets as die skrywer van hierdie bede kom praat van God se wind wat binne in jou my lewe kom werk, God se gees, God se krag, wat binne in jou my lewe werk. Ontvang dan nou ook die seën van die Here. Slaan jou oë op na hom toe, mag sy wind jou seile bol met krag, laat sy son se strale jou begroet, sy reën jou lande daagliks voed, mag sy vrede oor jou wees, sy genade oorgenoeg vir elke dag. Amen.